Goeiedag, baie welkom bij een Mosaïek Oordenking. Ons bezig om samen met Abraham te reizen hierdie week rondom onze roeping. Hij was iemand geweest wat die Heere geroep het om een specifieke taak te verrig. Hij is niet uniek nie. Elke persoon in die Bijbel wat skryf, praat van een ontmoeting met God en hierdie gemoeting het altijd gepaard gegaan met een roeping. Ek vraag jou om iets te doen voor mij. En so word ons allemaal geroep. As jy besluit om Jesus te volgen, dan vind jy uit, ek is nie alleen nie, daar is ander ook wat om volg. En dan vind jy uit, jy word uitgenooi om deel te word van die familiebezigheid. Hy is bezig om iets te doen op aarde. Hy is bezig om goed recht te stellen en recht te maken en hy nooi jou uit, word deel daarvan. Een paar van ons sê, ek weet hy nooi my uit, maar ek weet nie nou wat toe nie. Ek weet nie hoe nie. En ons is op soek en ons wens, as ek net die wil van die Here kan ken vir my lewe. Daar is baie maniere hoe hy sekerlik met ons kan praat en na ons toe kom. Maar een van die groot algemene maniere is om te let op jou lewe en jou ervaring. Alles wat jy nodig het om te doen wat die Here wil hê jy moet doen is al reeds in jou. Al jou ervaringen, jou gaves, alles is in jou. En daarom is dit een baie goeie ding om te let op wie jy is. Op wat jou essentie is en wat jy kan doen. Dit geeft jou een aanduiding van wat jy moet doen met jou leven. Ons is baie keer geneig om naar buiten gericht te wees. Wat se geleenthede is daar? Wat se stemme hoor ek? Wat sê mense vir my? Is een baie goeie aanduiding om te let op wat in jou gebeur. Dis Paulus' raad, Romeine 12 vers 1 tot 4. Hy begin hier te sê dat ons moet beproef wat die goeie en die welgevallige en die volmaakte wil van God is. Vers 2. Dan sê ons moet nie dink in ons onszelf meer as wat ons behoort te dink nie. Ons moet besadig wees naar die mate van die geloof soos wat God het aan elkeen van ons toebedeel het. En dan sê in vers 4, ons is allemaal lede van een lichaam. Ons het nie allemaal dieselfde werking nie. Dan sê God het vir ons allemaal verskillende gaves gegee. So wat sê Paulus hier? Paulus sê, die eerste aanduiding tot jou roeping en tot die wil van God vir jou leven is die gawes, is dit wat al reeds binnen in jou is. Jy het unieke vermoëns en as jy let op dit, gee dit vir jou een aanduiding wat jy moet doen. Jy het een passie. Jou passie sê vir jou gewoonlik waar jy dit moet doen. En jy het een persoonlikheid, dit bepaal gewoonlik jou stijl en die wijze waarop jy te werk sal gaan om dit te doen wat die Here wil hê jy moet doen. So een goeie praktijk is om te let op jou ervaring. Want as jy gawe het, dan gaan dit wat jy doen baie natuurlijk vir jou kom. Baie makkelijk, dit is natuurlijk ook een groot gevaar. Baie van ons ontken die gawes wat ons het, wat ons voel enige iemand kan dit doen. Daar is niks speciaal daaraan nie. Het is juist omdat dit een gawe is. Kyk en vraag iemand wat nie kan sing nie om te sing. En jy sal uitvind hoe moeilik het vir hom is. So, as jy reflekteer op jou ervaring, kom jy achter. Wat kom vir my sonder moeite? Jy reflekteer op ervaring om te kyk of dit vir iemand anders iets beteken. Luister na die terugvoer van ander mense wat sê vir jou dankie. Dit het vir my iets beteken toe jy dit vir my gedoen het. Jy let op jou eie gevoelens. Gewoonlik, as jy iets goed doen en het beteken iets vir iemand, is dit goed vir jou innerlijke wereld ook. Jy voel gewoonlik ook goed daaroor. Dit gee vir jou lewe. So dit is 'n manier van lewe, dit is 'n proses. Baie van ons dink dat dit iets is wat eens klaps met jou gebeur en alles is afgehandel in een oomblik. Nee, is 'n proses van refleksie, van agterkom. En dan is daar natuurlik ons lewenssituasie wat verander.
Jy kan het nie meer doen op die wyse waarop jy het gedoen word nie. Jy het tot kinders, jy het baie verantwoordelikhede skielik in jou lewe. Dan moet daar aanpassings wees. Jy is besig met 'n lewensoorgang. Jy gaan baie meer tyd hê. Beteken dat dit kan vergroot. Dit kan 'n groter diepte aangepak word. Dit is 'n reis. Toe die Here Abraham roep, toe sê hy vir Abraham, Abraham, ek wil net hê jy moet nou trek. Los hierdie goed, want ek wil iets doen deur jou, en het sal vir jou duidelik word, soos wat jy besig is om dit te doen. Ja, van ons sê, ek is te oud, Abraham was 75. Jou roeping kom nooit tot die einde nie. Jou beroep kan, maar jou roeping kan nie. Die aard kan verander. Die afleweringsmechanisme van dit wat jy doen kan verander. Die omgewing kan verander. Baie goed kan verander. Maar jou essensie verander nie. Daar's iets wat die hele tyd gebeur waar jy ook al mag gaan. Ontdek dit. Kry dit. Dit is wanneer jy jouself leer ken, wat jy God leer ken. Wat jy agterkom. Maar dis my nering. Dis my roeping. Dit is waarin ek moet gaan met my lewe. En wanneer jy dit begin doen, ontdek jy 'n totaal nuwe lewe. Wanneer jy bereid is om daai prys te betaal. Want om ja te sê vir dit, sal beteken ek sê nee vir baie ander goed in die lewe. Kom ons doen 'n gebed saam. Vader, ons dankie vir die roeping waarmee U ons roep. Dankie vir die voorreg om hande te kan vat saam met U, saam met ander. Om te kan werk in die koms van die Koninkryk. Dankie Here vir die gawes wat ons het. Help elkeen van ons om agter te kom wat dit is, wat daai vermoë is, wat U uniek aan ons gee, om 'n bydrae te kan lewer. Dankie vir die wonderlike lewe wat na ons toe kom as ons dit doen. Help ons hiermee, ons vra dit in Jesus se naam. Amen.